vir so vandag gesels ons 'n klein bietjie oor wat is borskanker presies. En alle kankers in beginsel het uh, dieselfde kenmerke en dit is selle wat ongebeheer begin groei en verdeel binne in die liggaam. Nou vir 'n lang tyd het mense gedink kankers is soos infeksies, dat dit veroorsaak is deur vreemde selle, amper soos 'n virus of 'n bakterie. En daarom het hulle ook gedink dat hulle dit kan behandel soos wat mense infeksie behandel met goed soos 'n antibiotika. Maar die groot probleem met kanker is, onthou hierdie selle is nie vreemde selle nie. Dis nie goed wat van 'n ander spesie of iets anders afkom nie. Dit is jou liggaam se eie selle. En dit beteken wanneer ons daardie selle seermaak, dan maak ons ook inherënt aan ons ander liggaamselle seer. En dit maak dit baie moeilik om kanker te behandel tot 'n groot mate. So ons moet soek vir kenmerke wat die kankersel anderser maak as wat die liggaamsei sel is. So kom ons begin by die begin. Wanneer ons kyk na 'n bors, aangesien ons nou praat oor borskanker, dan natuurlik bestaan die bors uit verskillende weefsels. Weefsel is goeie soos vetweefsel of die melkbuisies of die lobulus wat dan borsmelk produseer. As jy nou nader kyk na so 'n buisie in die bors, dan sien ons op deursnit dat dit 'n baie mooi georganiseerde ryetjie selle of laagie selle wat hom uitvoer en ehm um, die selle het elkeen 'n kern, dit is die gedeelte van die sel wat die DNA bevat wat vir die sel sê wat om te doen. Nou om die weefsel van suurstof en voedingsstowwe te voorsien is dan natuurlik bloedvaatjies wat daar verbyloop wat bloed bring en suurstof bring en ook die afvalstowwe wegvoer. En dan is daar lymfbane of lymfvate en dit moet die vloeistof en toksines ook uit die weefsel uit wegvoer. Hierdie lymfbane dreineer na lymfeknoope toe wat in die boerse geval onder die arm sit. Nou, as ons van naderby kyk na hierdie lagieseltjies wat binne in die basis sit, dan sien ons disselle is baie mooi georganiseer. Elke selletjie lê mooi bo op sy membraan en elke sel het 'n enkele kern wat sy DNA binne in bevat. En wanneer 'n sel dan begin oud word en nie meer sy werk so lekker doen nie, dan sal hy apostorium kom waar die sel doodgaan en hy breek op in klein stukkies wat ehm um, dan vir die ander selle sê, all right, dit is nou tyd om nuwe selle te maak. Die nodige selle sal dan begin om sy DNA te dupliseer, 'n kopie daarvan te maak. En hy sal ook begin om die kern op te deel in twee wat dan 'n presiese replika van mekaar is en die hele sel sal dan begin verdeel om twee aparte selletjies te maak. Daardie sel sal natuurlik groter word en groei en met die loop van tyd sal die nuwe sel dan volwaardig die spasie van die ou sel opneem om weer 'n pragtige splinternuwe ekspens van 'n sel te wees wat sy werk kan doen. Dan hou die verdelingsproses natuurlik op en die selle bly mooi stabiel. Nou as daar goed gebeur, een of ander aanslag op die sel wat maak dat die sel verander en dat die DNA in die sel verander, dan kan hierdie sel nou ontaard in 'n kankersel. En die eerste ding wat gewoonlik begin gebeur is dat die sel begin verander, sy uh, sy vorm verander, sy kern verander, die DNA in sy kern word beskadig. En as gevolg daarvan begin hy dan nou al hoe meer en meer selle maak en hy steur hom nie aan enige normale meganisme van balans nie. En die selle lyk vreeslik verskind van mekaar en hulle bytiker soms 'n meer as een kern in. En nou sit ons met 'n kankersel. Die kankersel is nog vasgevang binne in die buis. Eers wanneer hy deurbreek in die omringende weefsel in, dan word dit 'n infiltreerende kanker. En wanneer die kanker begin infiltreer, dan maak hy natuurlik selle wat dan ingroei in die omringende weefsel in. En dit is dan die tyd wanneer die kanker eintlik begin gevaarlik raak. Dit is ook die tyd wanneer iemand 'n uh, knoppie in die bors mag begin voel en natuurlik sal daardie knoppie stelselmatig oor die loop van tyd al groter en groter en groter raak. Nou 'n knop in die bors is nie lekker nie, maar is nie noodwendig gevaarlik nie. So die ding wat kanker eintlik gevaarlik maak is sy vermoë om te kan versprei. Nou, ek het reeds genoem in die bors is daar hierdie limfaatjies wat die vloeistof uit die weefsel uitdreneer. En daar is limfbane van die bors wat na die kliere onder die arm toe gaan en ook kliertjies wat binne in die borskas sit. Daarin is daar ook natuurlik die bloedstelsel wat bloed invat in die weefsels in en ook bloed uitsvat in 'n van hierdie bloedvat wat nou uit die weefsel uitdreneer, uh na die hart toe dreineer en daar is kankerselletjies wat in die weefsel infiltreer en dan binne in die bloedvat of binne in die limfaat beland, dan kan daardie selletjies natuurlik met daardie stelsels verder aan versprei en byvoorbeeld van die bloedvatstelsel af kan dit na organe soos die lewer toe gaan wat in die buik geleë is. En dan kry mense dat daar nou kolletjies borskanker is wat binne in die lewer begin groei. Nou, uit die aard van die saak as kanker na ander organe toe versprei, dan gaan dit die funksie van daardie organe begin afekteer en op die ou end is dit die rede hoekom pasiënte dan sou doodgaan van bors van borskanker of ander kankers. So wat kan ek in opsomming sê oor borskanker? Nommer 1 is borskanker selletjies wat onversteurd verdeel en wat meer word en meer word en dit vorm 'n groeisel of 'n neoplasma of 'n tumor of 'n kanker. Nommer 2 is, daardie selletjies infiltreer in die weefsel in rondom dit. En as gevolg daarvan word dit al groter en groter en groter. En nommer 3, daardie kankerselletjies het die vermoë om van een orgaan met die bloedstroom langs te kan versprei na ander organe toe en dit beteken dan metastatiese of verspreide kanker. Ek koop hierdie in klein inligtingsvideo oor wat kanker is, het baie van die vrae wat jy dalk mag hê geantwoord. Uh ek wil vra as jy enige verdere inligting nodig het of spesifieke vrae het, sit dit hieronder en dan kan ons dalk in die volgende videoetjies daarop antwoord gee. En uh ja, asseblief ehm um, teken aan op ons YouTube kanaal en uh, klik op die notification klokkie sodat jy sal weet elke keer as daar er 'n nuwe video geplaas word Lekker dag